Vertikale projectielbeweging. Oké, nou daar is twee belangrike goedjies wat jy moet onthou. Ons gaan nou die vergelykingsbeeld import, maar daar is net twee belangrike goed wat jy moet onthou. Die eerste een lyk so. Sê nou maar ek staan op 'n hoogte, so 'n gebou of 'n dak of whatever hoogte. Kan 'n kraan sê so iets. En ons vat 'n balletjie en ons gooi dit opwaarts. Kom ons sê die kraan is 30 meter hoog. En ek gooi dit 10 meter opwaarts. Nou kom die balletjie weer af, né? En nou op die eindval het die verplaasing van die bal is verplaasing word delta x genoem is 30 meter afwaarts. Het maak nie saak hoe hoog ek hom in die lug en opgooi nie. Daai bal se verplaasing is net 30 meter afwaarts. As jy mooi kyk, sal jy sien hy het 50 meter beweeg. Hy het opgegaan 10, afgekom 10, tot hy klaar 20 en toe val hy nog 30. So sy afstand wat hy beweeg het, was 50 meter. Maar sy verplaasing is net 30 meter afwaarts. Dit is uiters belangrik. Okay. Jy moet hierdie twee goed reg kry. Daar is 'n mannetjie, hy gooi 'n bal in die lug en op. Val die bal op die grond. Daai punt A is wanneer sy hand verlaat, punt B is sy maksimum hoogte en C is net voor hy die grond tref. Nou, by B is sy snelheid 0. Nou, en as jy balletjie hoog in die lug en opgooi, daar waar hy stop in die lug, waar hy omdraai, dan sy snelheid 0. Nou, hy stop. Ja. Maar, sy versnelling is nie 0 nie. Sy versnelling is 9,8 meter per sekonde kwadraat afwaarts. Ja. Nou, terwyl hy in die lug en stil staan, versnel hy nog steeds afwaarts. In fact, toe hy jou hand verlaat het, het hy versnel afwaarts. Orals is die versnelling. By A is by B is by C die versnelling. Versnelling is A 9,8 meter per sekonde kwadraat afwaarts. Orals is sy versnelling. As daar nie 'n eksterne krag op daai bal uitgeoefen word nie, as niemand raak aan daai bal terwyl hy val nie, is sy versnelling altyd 9,8 meter per sekonde afwaarts, altyd op. Orals in sy beweging as hy niks aan hom raak nie. Is sy versnelling 9,8 meter per sekonde afwaarts. Ja. OK. Daai twee konsepte is uiters belangrik. Nou wil ek net gou gaan soek, waar is hierdie vergelykings? Want ek het hulle nie hier gepaste nie. Ek het hulle op 'n ander page. Hier is al my gewone hier is al my gewone skool vertikale projektielbeweging. Is al my hier is die vergelykings. Daar's nog enetjie, maar ons gaan hom nooit gebruik nie. Ek is al sy vergelykings. En hulle lyk bekend want jy het hulle in graad 10 ook gesien. Dan. OK, kan jy onthou waarvoor dit staan? Dink jy finale snelheid, né? Nee. Ja, eindsnelheid en beginsnelheid. En A is versnelling. A gaan nou net G raak, want G is gravitasieversnelling en T is tyd. Ja. Right, so kom ons kyk. Wat 'n calculator het jy? Ek het 'n Casio. OK, wat is sy code? FX82ZA plus. Right, good. OK, kom ons paste net gou daai, dan kan ons hulle gebruik. Kom ons doen gou sommetjie. Ek gaan hierdie hoofstuk op 'n weird manier vir jou aanbied, want jy gaan sien baie van die somme is dieselfde, maar dis 'n dingetjie wat jou die mekaar kan maak. Sê nou maar, ek is op 'n 50 meter gebou of hoogte. En ons vat 'n bal en ons gooi hom in die lug en op teen 4 meter per sekonde. Ek gaan kyk of dit, ek gaan hierdie skrif net so 'n bietjie kleiner maak. Dinner. 4 meter per sekonde. Gooi ons nou opwaarts. En dan gaan hy nou eventueel op die grond val. Nou,
Nee, baie mooi. Kijk, kom ons maak daai punt A, dan die maximum hoogte is punt B, en daar op die grond val is C, net so as ons merkers het. Nou kan hulle vir jou die volgende vraag. Nou, verskillende vraag. Kom ons doen gegeven die volgende. Hoe lang neem dit? Dis tyd. Om die grond te tref. Oké, okay, nou daar is verskillende maniere om hierdie som te doen. Ek gaan net vir jou al die verskillende konsepte wys. Oké, okay. Die eerste manier om hierdie somme aan te pak is die volgende. Jy kies eers vir jou rigting as positief. Nou, dit is slim om afwaarts positief te kies. Dus as jy een keuse het, dan kies jy altyd afwaarts as positief. Oké? Okay? Dit betekent opwaarts as negatief. Nou. En dan vraag jy vir jouself, jy probeer jou data gather. Ek het, sal jy saam met my bestem, ek het my beginsnelheid. Ja. Nou, dit is minus 4 meter per sekonde. Nou. Ja. Omdat het opwaarts is negatief. Ek het my verplaasing. Verplaasing is afwaarts positief 50 meter. Nou. Ja, meneer. Ek het gravitasieversnelling. Gravitasieversnelling is 9,8 meter per sekonde kwadraat, en dis positief, want dis afwaarts. Ek soek wat? Ek wil die tyd weet, na. Ja. Dan vraag, watter unit het ek nie? Ek het hier die eindsnelheid, na. Ek het hier die snelheid waarmee jy die grond tref nie. Na. Sien jy dit? Ja, maar sien. So ek gaan 'n vergelyking soek wat nie die finale snelheid in het nie. Kyk gaan na die drie vergelykings en sê vir my wat jy net nie final velocity in nie. Dis F, dis die driehoekie X gelyk aan VX, ja. Doe net al sien. Ek verander net A na G toe, want dis gravitasieversnelling. Ok, right. Nou, my verplaasing is 50 meter. My beginsnelheid is minus 4 maal T. Plus 1/2 maal 9,8 t kwadraat. Nou. Ja. Okay. 50 is gelijk aan minus 4 t plus 4,9 t kwadraat. Nou, die helfte van 9,8 is 4,9. So 0 is gelijk aan 4,9 t kwadraat minus 4 t min 50. Nou. Ja. Nou, as jy nou een 92 calculator gehad het, of een 991 calculator, dan hoef jy nie eens daai te doen nie, maar jy moet nou dit doen in jou calculator. T is gelijk aan minus B plus minus die vierkantswortel van B kwadraat minus 4AC op 2A, ne? Ja. Ok, in Skynet hoef jy nie dit te wys nie. Dit is in wiskunde met jy het wys. So jy kan dit net gaan intik. Jy kan dit sê, breek minus minus 4, ne? Is ek reg? Minus minus 4, ja. Ja, plus die vierkantswortel van minus 4 kwadraat wat 16 is, minus 4 maal die A-waarde wat 4,9 is, en die C-waarde wat minus 50 is. So ek gaan tik net gedaan in die calculator in, en dan sit ek het op 2A. So dis minus minus 4 plus vierkantswortel 16 minus 9. Nee, minus 4, minus 4 maal A maal C. Ja. En daar jy daar vergelijking? Ja, 9.9. Dan is het C, dit is al 50. En die plus antwoord gaan vir die rechte in gee, want die ander antwoord gaan vir jou minus tyd gee, en jy kan nie jou minus tyd in. Ek gee my altyd een math error. Ja, jy maak jy vir sy hakkie nie toe nie. Het jy minus 50 in hy sy hakkie? O nee, o. Ok. Daar sê, dit is 3.63. Okay. Right, dis method 1. En betekenis hou nie daarvan. Nou, ek het 'n awesome calculator. Nou, ek gaan ek gaan vir jou wys hoe like my calculator, en wys ek wat ek kan doen. Ek gaan een nieuwe share met jou doen. Screen 2. Dit is al een screen, maar kyk gaan na hierdie calculator.
Sien jy hom? Ja. So wat ek met hom doen, dis die calculate wat ek doen. Ek gaan net na hom toe, mode en equation is nummer 5. Ek wil 'n vergelyking oplos. Nou sien jy nummer 3 is 'n kwadratiese vergelyking. Ja. Sien jy nummer 3? Ax kwadraat plus bx plus c. Ja. Ok, en dan a is 4.9. B is minus 4. En C is minus 50. Dat is gelijk aan. Dat is die eerste antwoord. Klaar. Oké, okay, ja. En dat is die andere antwoord. En dat is je minimum value. En dat is je draaipunt, so goed as alles. So jy het nie die calculator nie, maar as jy een of ander tyd die calculator moet koop, dan koop jy die ene. Dit is een 991ZA. En hy gaan jou baie help. Maar anyway, bottom line, dit is een methode om het te doen. Kinders hou nie altyd van dit nie. Maar dit is jou standard manier om hierdie somme aan te pak. So jou methode let daar. Nou, wat het ons en wat het ons nie en wat wil ons hê? Nou wat ek gaan doen is, ek gaan net gou hierdie methode toemaak. Ek gaan net gou die vraag bietjie skuif. Ek gaan gou hierdie methode toemaak of op sy skuif en dan gaan ek vir jou sê as jy nou nie van hierdie methode hou nie, daar's ander maniere om dit ook te doen. Met ander woorde, jy hou nie van daai klomp vierkante goeters om te doen nie, né? Baie kinders doen dit soos volg. Hulle sê nee, maar ek hou nie van daai manier nie want ek moet moeilike kalkulator werk doen. Wat ek gaan doen is, ek gaan eers hierdie afstand na B toe kry. Né? OK. Ja. Alright. So, al wat ek weet, by B is die snelheid 0. Nou, die snelheid by ja, B is 0. Ok, so ek kan nou hierdie vergelyking gebruik. Die eindsnelheid kwadraat is gelijk aan die beginsnelheid kwadraat plus 2g delta x. Hoekom? Wil net die stikkie weet sy hoogte van A na B. Die eindsnelheid is 0, die beginsnelheid is minus 4 se kwadraat. Plus 2 maal 9,8 maal delta x. So nou raak die 4 en min 16 as ek om oorgooi. Nee, 4, min 4 kwadraat is 16. So dan word hy min 16 en dis gelijk aan 2 maal 9,8 delta x. Nee. Ja. Ok, dan deel ek net die met 2 maal 9,8. Dan gaan jy sien, ek kry minus 0,8163. Dis delta x. Nou. Ja. Dis hoe hoog ek hom extra opgooi. En dan doen hulle die som in twee dele. Dan begin hulle weer B en gaan af na C toe. Dan sê hulle, oké, van, as ek dan van B laat los, dan by B is my snelheid dan 0, nou. Met ander woorde, my verplasing gaan dan wees die 60 meter plus die stikkie wat hy nou van boe van B laat val het. Dis 0,8163. Vang jy dit? So hulle sê, luister, gaan die som in twee dele doen. Ek vind uit hoe hoog hy gaan, en dan maak ek 'n nuwe som, asof iemand hom net laat val van B af. Nee. Om gaan hy nie 35 meter op nie, 35,6 meter op nie. Nee, waar kry jy daar? Want ek het nou net die som, die minus 6, minus 2,82 maal 9,8 by mekaar gemaal. Ek het gedeel. Gedeel, okay. So nou het ek die hoogte. My probleem met hierdie som is, ek moet 'n klomp goed doen. Ek moet ook nou die tyd gaan bepaal om het van A na B te vat. Verstaan jy? Ja. En dit raak 'n baie, baie lang som. So ek het die afstand nodig daar. Ek het ook, hoe lank neem het om by B uit te kom? En dan moet ek daai tyd by die volgende tyd. Op die ouend raak 3 somme om te doen om daai een ding te kry. So ek gaan nie eens aan hierdie rooi manier aandag gee nie. Hoor jy? Dis hopeloos. Ja, nee. Die groen gedeelte is uiters vinnig en maklik en jy het 'n kalkulator wat jy weet om dit in te tik. So ek gee nie om of kinders nou van die ander manier hou nie, maar die ander manier is hopeloos te veel tyd vat. So daai is die enigste manier wat ek aan jou gaan verduidelik. Ek wil net vir jou wys, jy gaan omtrent 3 somme moet doen om die ander een te kan doen. Kan ek hom screenshot doen? Ja. Ja. Okay. Dit dan. Goed. Okay, dis die een vraag wat hulle kan vra. Alraai, ons het dit gedoen.
En dit vat 3,63 secondes. Nou, obviously, volgende vraag, of hun ook potentiële vraag, wat hulle kan vraag. Wat is die maximum hoogte voor die grond wat die bal bereik? Right, okay, dan kan jy daai ander ding doen. Dan kan jy daai verplaasing uitwerk van A na B en A. Jy verstaan dit? Ja. Dan kan jy sê die eindsnelheid kwadraat is die beginsnelheid kwadraat. Of jy kan die methode aanvat. Methode is ons het die beginsnelheid. Dis minus 4. Ek het die eindsnelheid. As hy bo kom by B, dis 0. Ek het die versnelling. Dit is 9,8. En ek wil die verplaasing weet. Maar ek het nie die tyd wat het vat om by B te kom nie. So ek soek een vergelijking sonder T in vir tyd. En dis daai 4F kwadraat is 4E kwadraat plus 2G delta X. So deur dit op te stel, sê precies vir jou, ne, wat jy nodig het, en wat een van die goed jy nie kan gebruik nie. Dan soek jy nie die vergelijking met nie daai stukkie in. Right, so die eindsnelheid gaan 0 wees. Die beginsnelheid is minus 4 se kwadraat. Ons het net hierdie gedoen, 2 maal 9,8 maal delta X. Right, so dit is 16 gedeeld door 2, en dit was minus 0,816. Delta X is minus 0,816. Dit is opwaarts, dit is ook om het negatief is. So die hoogte boor die grond is die 50 plus daai, wat vir my 50,82 meter gee. Vang jy dit? Ek gooi hem ons net die 0,8 op. Ja, maar nog sin. En dan boor die grond, as hulle gevraad boor die dak, dan was het net 0,82 meter boor die dak. Maar as hulle vraag boor die grond, dan moet ek 50 by sit. Ja, dan nog sin. Okay. Right. Ons doe nog een. Op hierdie, ek gaan net gaan hierdie kopie. Ons doe net een paar. Ons gaan een grafieke met dit ook doen. Nou, het zijn huis alweer met het gebouw bezig. Daar is een gebouw. En daar is een balletje. So, die bal val van rus af met een 60 meter gebouw. So, van rus het. Nou, niemand gooi hem af of gooi hem op nie. Die bal val net uit van rus uit. Nou, op een 60 meter gebouw. En ek wil by jou weet, nummer 1, wat is die snelheid waarmee die grond tref? Wat is die snelheid waarmee die bal die grond tref? So het om met, dis basis al wat het gegee het, nou, is net die woorde waar het van gedrop. Ja, maar kom ons probeer al die info wat jy het gather. Ons het een richting as positief wat ons gaan kies, en dis afwaarts, ne? Ja. Ok, so eindelijk wat ons het gravitasieversnelling, is 9,8, ne? Ja. Ek het die beginsnelheid wat 0 is, want ons los om, ons drop om net, ne? Ja. En die uitsnelheid wil ek weet, ek het die verplaasing, 60 meter, maar ek het nie die tyd nie. Ek wil het ook nie heen nie. So ek soek een vergelijking sonder tyd. Die derde ene. Awesome. Die derde ene. Die eindsnelheid kwadraat is die beginsnelheid kwadraat plus 2g delta x. Right. Die eindsnelheid kwadraat is 0 plus 2 maal 9,8 maal 60. Daar is makkelijk. En dan vat ek die vierkantswortel van daar ding. Dan krijg ek 34,29 afwaarts. Ja,
Okay. Nice. Makkelijk. Okay. Ga het gaat kleiner maken zo. Spasie het. Okay. Nou kan hulle wat vra? Nou kan hulle enige tyd van my vra, wat is die tyd wat het vat om die grond te tref? Nee. Omdat ek nou daai stukkie gedoen het. As hulle nou van my vra, nummer 2, hoe lang neem het om die grond te tref? Dan is ek op 'n beter wicket. Ek hoef nie daai moeilike vergelyking te gebruik nie. Hoekom? Ek het die eindsnelheid. So kom ons kyk gaan wat ek het. Ek het beginsnelheid van 0. Ek het eindsnelheid van 34,29. Ek het gravitasieversnelling van 9,8. Alles is positief, né? Ek soek tyd. So ek kan net hierdie vergelyking gebruik. VF, die eerste en die maklike een, is VI plus G delta T. Nou. Okay. So 34,29 is gelyk aan 0 plus 9,8 mal T. So daai 34,29 kan ek net deel met 9,8. Ek het dit nog steeds in my calculator. En dan kry ek 3,5 sekondes. Ja, goed. So, jy kon daai eerste som ook gedoen het deur eers die eindsnelheid te kry. Kom ons gaan terug daarna toe. Dis 'n derde manier. So ons speel net met die verskillende konsepte. So kyk gou hierso, ons gaan terug na die balletjie wat opwaarts van 'n gebou gegooi word. Kom ons sê hierdie keer is dit 5 meter per sekonde. En die gebou is sommer wat 70 meter hoog. Right? Okay. So nou is die vraag, hoe lank neem het om die grond te tref? Daar is my derde manier om het te doen. Onthou die tweede manier wat ons in rooi gedoen het, was way te veel somme. Kyk gou hier. Die derde manier lyk so. Ek gaan eers die eindsnelheid bereken. Die eindsnelheid kwadraat is die beginsnelheid kwadraat plus 2g delta x. As ek dit het, dan kan ek 'n makliker vergelyking gebruik om die tyd te kry. Die eindsnelheid kwadraat, kyk, dit baie mooi, ons kies afwaarts as positief, so daar is minus 5 kwadraat plus 2 afwaarts 9,8 en die verplaasing is 70 afwaarts. Right, kom stik gou daai in 'n kalkulator in. Dan kry ek 37,38. Okay, nou wat ek gaan doen is die volgende. Ek gaan nou dit doen. Onthou, ek kan nie nou daai afrond nie, want dis nie die vraag nie. Sien jy? Kan nie nou tot 2 desimales afrond nie, want ek mag het net by die vraag doen. So ek gaan my desimales hou. Daar is 376,463, ne? Ja, kan. Right, goed. En nou kan ek die volgende doen. Ek kan sê, ek wil weet wat die tyd is. Ek het gravitasieversnelling. Ek het verplaasing. Ek het eindsnelheid. Ek het beginsnelheid. En wat? Ek kan nou 'n maklike vergelyking gebruik, actually. Ek kan gebruik VF is gelyk aan VI plus G delta T om die tyd te kry. Nou. So daar is 37,376463 is gelyk aan minus 5 plus 9,8 maal T. 37,376463 plus 5 en dan deel ek het met 9,8 en dan kry ek een tyd van 4,32 sekondes. Is dit reg? 4,32.
So oom, as ek nou moet ek nou sommer die minus 5 plus 9,8 onder. Nee, jy kan nie dit doen nie, Joshua. Jy kan nie daai getal met daai plus nie. Dit is twee verskillende terme. Die ene te tee by. So, ek het dan so jy kan nie sê 5 plus 3x nie. Jy kan nie daai doen nie, né? Wanneer is reg om? So ek het die 5 oorgegooi na daai kant toe en het 37,37 geplus met 5. Dis dan 42. Ja, ek het dit gesê. Ek het die answer 37,37 het ek nog steeds in my calculator gehad. Het ek net gesê plus 5. Toe kry ek 'n nuwe antwoord en deel ek dit met 9,8. Oké, okay. En dan krijg je 4,3241. Ja. Ja. 3241. Hoe is antwoord? Stoetsgeraar antwoord. Dier ons net gegaan aan een manier te doen. Delta X is gelijk aan 4i delta T plus 1/2 G delta T kwadraat. Nou, ek weet, jy gaan meer van die blauwe manier hou, waar jy die eindsnelheid bepaal en dan die klein vergelijkingkie gebruik, né? Ja. Oh. Okay. Hierdie is 70, is gelijk aan minus 5T plus 1/2 maal 9,8 T kwadraat. So daar is 70 is gelijk aan minus 5T plus 4,9 T kwadraat. 4,9 T kwadraat minus 5 T minus 70 is 0. Nou gaan ek die B kwadraat ding doen, maar ek cheat met my calculator. So ek het nie nodig om dit te doen nie. So daar is 4,9 minus 5 minus 70. Nou kry ek 4,32 sekondes. Okay. Maar, jy het nou een ander manier gesien wat jy dit ook wil doen. En dis daar, ne? Daai concept. Hoekom? Albei vergelykingkies by hierdie blauwe methode is kind of makkelijk, ne? Terwyl jy wat nou, jy het 'n gewone calculator, jy het nie 'n super smart calculator nie. So, vir jou is die groen methode dalk 'n klein bietjie langer, omdat jy daai kwadratiese vergelyking moet gebruik, né? Ja. Goed. OK. Dis reg. Kom ons doen net gou die volgende. Ek gaan 'n grafiek teken. Kyk gou of jy dit kan lees. Ek gaan kyk of ek net slegs net cancel. Dis nie iets mooiers kan gebruik as dit altyd. Daar's 'n assestelsel. Right. So, ek begin daar. Ja, kos dit dit so. Wow, daar is super lelik. Kan ek probeer net gaan die volgende doen? Ons kyk of ek kan. Daar. Daar is 'n grafiek. En dit is 'n snelheid in meter per sekonde en tyd in sekonde grafiek. En ek gaan nou dit doen. Ek weet, ek gaan nou nie volgens skaal maak nie. Ek gaan nou minus 6 daar maak en daar gaan ek 'n 18 maak. Sommige net so. Wonder wat regtig kan werk. En daar gaan ek T1 maak en daar T2. Skryf gou daai grafiekie, teken gou daai grafiek. En dan gaan ons sê, 'n bal of 'n voorwerp word opwaarts van hun gebou gegooi. En daai grafiek is 'n snelheid tyd grafiek van sy beweging. Right, wat kan jy van die grafiek af sien? As ons nou dit doen, ek gaan net 'n prentjie teken van dit.
Waarmee word die bal gegooi? Wat is die beginsnelheid van die bal? Minus 6. Mooi. Die beginsnelheid is minus 6 meter per seconde. Wat beteken? Opwaarts is negatief, nee? Ja. So, afwaarts is positief. Oké, hy snap dit. Dan weet ons ook die snelheid waarmee die bal die grond tref. Dat is 18. Nou. Ja. Oké, en dit gebeur na 'n sekere tyd. Wat gebeur by hierdie punt hier? Op een stil, hy staan stil. Sy snelheid is max, daar. Nee. Ja. Awesome. Oké, okay, so nou kan jy alles doen. Ek gaan net gou daai vergelykings ons in copy. En nou kan ons enige vraag van dit antwoord. Ek gaan net gou klein maak, skuif dit oor die kant toe. Weet jy wat nodig het nie? Right. Oké. Okay. Nou wil ek by jou weet, wat is T1 se waarde? Dat is twee maniere om het te doen. Jy moet baie mooi kyk. As hulle net vir jou vra, wat is T1 se waarde? Dan kan jy enige manier gebruik. As hulle vir jou sê, gebruik die grafiek om dit te bepaal om tussen 'n ander manier kry. So kom ons kry gou T1 se waarde die enige manier te gebruik. En jy gaan dit gou self draai. Dan oor die tyd wat dit vat om wat die maksimum hoogte te bereik, né? Ja. Graag. Kan jy my help of gaan jy dit self gou eers doen en dan verduidelik? Ek kan probeer vir hom help. Okay, wat is die metode? Skryf eers alles wat ons het. Ons het die snelheid van minus 6, né? Wat het ons nog? Fe is 6, minus 6. Ja, en wat het ons nog? Eindsnelheid is 18. Nee, is 0. By T1 is die eindsnelheid 0. Onthou, ek wil nou net die stikkie uitwerk, né? Die tyd wat die stikkie... Né? Is jy reg? Ja. Dit is net die stikkie. Ek wil net eindelijk weet hoe lang neem het om die maximum hoogte te kry. T2 sou ons die eindsnelheid 18 gewees het, om T2 te kry. Okay. Ja. Right, good. Om gaan die eerste formule gebruik om uit te werk. Ja, want ek het gravitasie van 9,8 en ek soek tyd. Ok, ja. Jy gaan hierdie werk laai. Ok, so nou het ek 0 is gelijk aan minus 6 plus 9,8 mal t. So dit is 6 gedeel in 9,8. Dit is 0.6621224. Okay. Ons kan nou, maar omdat dit 'n vraag is, kan ons afrond tot 1 decimale, 2 decimales. Nou. Goed? Ja. Ok. Alright, nou, moet jy baie mooi kyk. Gaan gou daai kleiner maak. Hulle mag ook die volgende doen, en daarvoor moet jy wakker wees. Hulle kan vir jou sê, gebruik slegs die grafiek. Die grafiek om T1 te kry. Dit beteken, jy mag hier die bewegingsvergelyking gebruik nie. So nou moet jy die volgende onthou, dit is baie belangrik. Die gradiënt is gelyk aan die versnelling. Hoekom? Die verandering in snelheid oor die verandering in tyd is versnelling. Die gradiënt van die grafiek is die versnelling. Dit is die konsep. En ons het die versnelling. Nou, is 9,8. So, die gradiënt is die verandering in die V-as op die verandering in die tydas, of verandering in V, verandering in tyd. Ok? Die gradiënt is die eindsnelheid minus die beginsnelheid oor die verandering in tyd. So, dit is tyd finaal minus tyd begin. So 9,8 is die eindsnelheid wat 0 was, minus die beginsnelheid wat minus 6 was. Die tyd by T1 weet ek nie, maar die begintyd is 0. En dan het ek regdeur maal met T1, dan kry ek 9,8 T1 is 6, en dan is T ook gelyk aan 0,61 sekondes. Dieselfde antwoord, is net 'n ander metode,
En as hulle vir jou sê, gebruik slegs die grafiek, dan moet jy daai metode gebruik. Jy kan dit neerskryf, nota maak daarvan. Ek het so 'n screenshot wel. OK. Goed. Wat kan ons nog uitwerk? Die hoogte van die gebou, né? Ja. Dis die verplasing, né? Kos vat net gou hierdie sit dit daar een kant. So die vraag is, wat is die hoogte van die gebou? Daar was nou 0,61 sekondes, né? Ja. OK. Die hoogte van die gebou, wat is die hoogte van die gebou? OK, weer eens, ons kan enige manier gebruik. En dan gaan ek hierdie vergelijking gebruik. VF kwadraat is gelijk aan VI kwadraat plus 2G delta X, né? Ja. En dan is daai 18 kwadraat is gelijk aan minus 6 kwadraat plus 2 maal 9,8 delta X. So nou het ek 18 kwadraat minus 6 kwadraat op 2 maal 9,8. Ek kry 14,69. Maar is dit nou met die afstand wat hy opgegooi was by getal of sit? Dis jou belangrike konsep. Die afstand wat jy opgetel het beteken niks. Dit het die verplasing is die hoogte van die gebou. OK. Dit maak glad die saak hoe hoog jy hom opgegooi het. Daai opgooi se afstand het niks met die verplasing te doen nie. Dit met die afstand te doen wat jy gooi, maar niks met die verplasing. So kyk gou rond na daai vergelyking. So hier is net 'n kwestie van om die regte formule te kies, oom. Yep. Okay. Nou sien ek dit. Daar kom ons aan. Okay, goed. En dan het daai nou 36 geraak wat jy oorgegooi het, hoe word hy minus 36, né? Die minus 6, oom. Ja. Die vergelyking het ons nou actually so gewerk. O ja, 36. So 18 kwadraat minus 36, né? Ja. En dan word hy minus, want hy word oorgedra. Ja, en dan kan ons ook die grafiek gebruik om dit te doen, maar om die grafiek te gebruik het ons tyd 2 nodig, want ons gaan die oppervlakte moet uitwerk. Onder die grafiek. Nou, die oppervlakte onder die grafiek is die verplasing. OK. Kom ons kyk net gou, ons kry net gou tyd 2. Kyk ons hoe dit aangaan. Hoe gaan ons tyd 2 kry? Wel, ons moet met die tyd 1 gebruik om tyd 2 uit te werk. Ja, ek kan. Jy kan hier die volgende doen ook. Jy kan sê die gradiënt is gelyk aan die verandering in V op die verandering in T. Dit wil sê 9,8 wat die gradiënt is. En dan die koördinaat daar by T is mos T2 en 18, né? Sien jy? Ja. En die koördinaat hier onder is 0 en minus 6, né? Ja, man. OK. So die verandering in V is final minus initial op T final minus T initial.
9,8 is 18 minus minus 6 op T2 minus 0. Ja. So nou maak ek met T2, dan krijg ik 9,8 T2 is gelijk aan 18 plus 6, wat 24 is. 24 gedeeld 9,8. En dit is 2,45. Okay. Ja. Right, nou kan ek die oppervlakte kry. Wat is die oppervlakte van die tweede deel hierso? So, oppervlakte is die half maal basis maal hoogte, ne? Dis half, daai basis is wat? 2,45 minus 0,16, ne? Of 0,61, ne? Dis mos daai stukkie. Ja. En die hoogte is 18. So kom ons tik gou daai kalkulator in. Daai is die helfte van 18 is 9 en dit gaan ek maal met in hakkies 2,45 minus 0,61. En dan kry ek 16,56. Ek het 16,883. Is dit wat? Ek dink ek het die ek het 2,48 gesit nie 4,5 gesit. So daar is die een oppervlakte, die ander oppervlakte van die ander driehoekie is 'n half maal die basis is 0,61 en dan die hoogte is minus 6, né? Ja, so is so daar is minus 1,83. So die oppervlakte is die verskil tussen die twee. So ek gaan net plus 16,56 doen. Dan krijg ek 14,73. Okay, ja. En hoekom is dit so bietjie anders as die berekening wat ek gedoen het? Want hier het nou 'n klomp afronding in. Nee. Ja. Nee, nee, nee. Daai wat ek nou klein gemaak het, waar ons die 14,69 gekry het, daai antwoord, het niks van daai tyd gedeelte in nie, sien jy? Die afgeronde tyd, nou die 0,61 sekondes wat 'n afronding was en die 2,45 sekondes wat 'n afronding was, daai bewegingsvergelyking gedeelte het niks van dit in nie. Niks. Ja. Terwyl hier het ons 'n klomp afronding in, dis hoekom die antwoord 'n bietjie af is. OK, dis al wat ek wil doen vandag. As jy nou enige vrae het oor huiswerk, dan doen ons gou dit, maar ek gaan nie nou verder verduidelik, jy moet nou eers weer gaan, jy moet nou